Assalamualaikum familie, ons het vandag een samosas maak, né? Die 6 dik stukke, maar voordat ek het opsny, steam ek het eers, né? So dit is klaar gesteam. Dan kom maar dania in. Dan ek het so 3-4 rooi en groen rissies met knoffel en gemmer, samosa masala, jeera. Die samosa masala is van Spice City, gebruik bana fiala en dan kom maar kaas ook in. Die is omtrent so 5-6 eiwe. Ek moet dit nog uitdruk. As die vulling mos koud is, dan moet ek dit uitdruk. Maar ek gaan gou vir julle die vulling opsit. Dit op met 'n bietjie water. Want die spice moet mos inkom, dat die spice kan saam mee honder. Sit ek my rissies en my knoffel en gemmer in. Nou moet hy mos droog kook. Vulling van samosas moet mos droog wees. Samosa masala. May so 3 in. Jeera gooi ek net 1 groot lepel in. Kan nog my soutjies ingooi, né? Maar die moet 'n mens maar kort proe. Want kyk, die eiwe kom ook nog in, hy vat van die sout weg. En dan gaan ek so lank my eiwe uitdruk. Mos al die sap uitdruk. En die eiwe kom ons maar in as die vulling koud is. Nee, my vulling is klaar, is droog. Dan gaan ek dit uitgooi in 'n bak. Dit koud is, die eiwe is klaar uitgedruk, dan roer ek my eiwe in, dan kom my dania in, en dan gooi ek die helfte van die bakkie kaas in, maar het moet koud wees. Whole kernels ook insit, maar ek sit nie in nie, want 'n bakkie samosa nie mooi nie. Want die whole kernel is mos nat, man. Nou jy kan maar dit hoe uitdruk, dan maak jy die samosa swart. Daar oor ek sit nie in nie. En nou sit ek my kaas in. En dan kom my dania in. Mos klaar uitgedruk, né? Dan gaan my eiwe ook in. Al baie vulling uit. En 6 stukke, dik stukke hoender. Lekker deurroer. En dan maak 'n mens mos die pys aan, né? Koekmeel met koue water. Hy sal die samosa vas te plak. As die vulling is klaar, daar is die, ons het mos ander tye gesê, gaan door die samosas lak. Ne? Die kan omtrent 100 samosas uitkom. Begin ek maar vou maar. En die eerste lot wat klaar is, moet nou gebak word. Die pul in. Ek het by my niggie geleer samosas maak. Kamila Ragam, sy is vandag maningala, paar jaar. En sy het vir my geleer, ons was baie lief vir mekaar. Baie lief. Sy het die lekkerste goed gemaak. Daar gaat ons nou die samosas bak. Ek het die potjie nou afgehaal, want die olie is 'n bietjie te warm. Jy kan lekker jou potjie vol maak. Drop samosas in die potjie sit. Samosas, bak jy nie vinnig nie. Samosas stadig bak. Dan bly sy vel byt hom lang crispy. Stadig bak het. Vinnig gaan die samosa gou pak word.